is Pieter van der Merwe. Hierdie is kanaal 67. Soos julle weet, in gister se nuus het ek onverwags moes ek die weer terugverslag. Gister moes ek die weerverslag lewer. En dit was onverwags natuurlik, so ek het per ongeluk 'n paar nie mooi woordjies gesien nie. En omdat hierdie 'n publieke kanaal is, kan 'n mens dit mos nou nie sê nie. So, ek vra om verskoning vir dit. Dit is En ek sê nou nie net jammer net sodat ek nie my werk kan verloor nie, okay julle? En ons het die comments gesien. Trust my, ek het elke comment gelees. En julle los baie lelike comments. Okay, julle. So as julle lelike comments hier is wie jy seermaak. Hier is wie jy seermaak as julle lelike comments los. Okay, ek weet sy lyk soos 'n baie sterk meisie. Okay, sy lyk soos 'n meisie wat alles kan hanteer en sy het nog geen wêreld voor haar en sy het haar haircut is bietjie nasty, maar ons beweeg aan, ons beweeg aan. Ja. Rachel het my net gesê ek het 20 sekondes oor van die apology. So ek is jammer dat ek nie 'n perfekte persoon is nie. Niemand is perfek nie, okay? En julle wat vir my sê, Vader Kerstfees gaan nie vir my geskenke gee nie, beter shut up.